Want hierdie diamant vra vir my, Aldila, kan jy jou essensiële olies vir ons gee en kan ons dit drink? Goed. As jy op my pragtige, pragtige aanlyn gaan kyk, het ek vir julle 'n afdeling hierso wat sê essential oils. So as jy op essensiële olies daar gaan klik, gaan jy al die essensiële olies, ek het omtrent 49 essensiële olies vir ons gaan soek. En ek het kortliks vir julle geskryf wat hierdie essensiële olies doen. So al die essensiële olies word direk by 'n verskaffer gekoop wat vir my verseker dit is organies, dit is ingestible. Hulle noem dit food grade en jy kan dit inneem. En al die essensiële olies, kan julle sien, is anders as jou algemene essensiële olies. So normale essensiële olies verkoop hulle in 'n 5 ml of in 'n 15 ml of in 'n 10 ml. Ek het besluit nee. Ek weet presies by wie om te koop. Ek weet presies waar ek direk kan koop by goeie verskaffers. En omdat ek weet dat korporatiewe maatskappye julle baie kataza en julle weet nie regtig wat julle kry nie, het ek gegaan en vir julle essensiële olies in 'n 15 ml dripper en 'n 30 ml dripper gaan sit. So hierdie noem ek 'n bulk. Dis my bulk dripper wat ek gebruik. En as jy jou rekenaar, sakrekenaartjie of soos ek dit nou noem, jou somkompie gaan vat en jy doen 'n bietjie jou navorsing as moeder van die huis en jy gaan kyk na jou ander reekse daar buite wat geen gesig by die reeks het nie. Jy weet nie by wie jy koop nie, jy weet nie by wie om te kla nie, jy weet nie by wie om advies te vra nie. En hoekom gaan jy advies vra vir 'n essensiële olie by iemand wat dit nie gaan leer het nie? Hoekom gaan ek my knie glad vervang by 'n dokter wat nie 'n ortopeed is nie? Hoekom gaan ek my hare sny by iemand wat nie gaan leer het om hare te sny nie? So hoekom koop ons aromaterapie produkte by mense wat dit nie gaan leer het nie? Want hierdie is eintlik maar medisyne. Dis die aarde se medisyne en hoe weet jy wat jy koop in daai botteltjie is die ware Jakob, nie chemies in 'n laboratorium gemaak nie? En hoe weet jy wanneer jy 'n vraag wil vra by wie jy eintlik koop? So ek wil hê julle moet julle sompompies vat en jy moet gaan kyk. Gaan in jou kettingwinkel in en kyk wat kos 'n lavendel in 'n 5 ml. En dan doen jy jouself 'n guns en kyk na byvoorbeeld Aldila se, kom ons vat frankincense. Frankincense kos R259 vir 'n 5 ml. Hoekom is dit so duur? Want dit is Boswellia carterii en dit is 'n behoorlike frankincense. Dis nie 'n blend nie, dis organies. Jy kan hom drink, jy kan hom gebruik, jy kan hom inneem. En as jy jou som gaan doen en jy sê vir jouself, okay, as ek R259 vir 'n 5 ml betaal, dan kos 1 ml my R51. As ek dit met 30 ml doen, is dit eintlik R1500, maar Aldila verkoop hom vir my vir 14. So ek spaar R100 deur 'n groter bottel te koop wat my langer gaan hou. En dan net 'n laaste punt wat ek vir julle wil sê. En ek gaan dat Leratoetjie my afneem. Essensiële olies van Aldila kan gedrink word, maar ons stuur vir jou ordentlike instruksies saam met jou bestelling wanneer jy by ons koop. Weet by wie jy koop, maak seker wat jy koop en moenie net enige essensiële olies in jou liggaam of aan jou liggaam sit as jy nie seker is dat jy dit by 'n gekwalifiseerde geleerde persoon kan koop wat hulle chap van kwaliteit op hulle reeks kan sit nie.